Dinsdag 27 April. Die goeie herder lê sy lewe af. Twee keer word dit pertinent deur Jesus gesê. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Eerste keer in Johannes 10 vers 11. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Die huurarbeider wat nie 'n herder is nie en aan wie die skape nie behoort nie, sien die wolf kom, los die skape en vlug en die wolf vang en verjaag hulle, omdat die man 'n huurarbeider is en nie vir die skape omgee nie. Ek is die goeie herder en ek ken my eie en my eie ken my, net soos die Vader my ken en ek die Vader ken en ek lê my lewe af vir die skape. Jesus lê sy lewe af. Sy dood was vrywillig. Hy beklemtoon dit keer op keer. In die tuin van Getsemane het hy gesê sy disipel moet sy swaard wegsit. As hy wou, kon hy die leerskare van die hemel tot sy verdediging geroep het. Hy beklemtoon dat Pilatus hom nie veroordeel het nie, maar dat hy die dood aanvaar. Lees ons in Matteus 19. Jesus sê, hy het sy lewe afgelê, omdat hy gekies het om dit te doen. Jesus het sy hele lewe as 'n daad van gehoorsaamheid aan God gesien. God het hom die taak gegee en hy was bereid om dit uit te voer. Die argitek van die plan was die Vader. Die doel van die plan was om die wêreld van sonde te red. Jesus is die gewillige deelnemer aan die plan. Die plan het die menswording van Jesus vereis. Die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Lees ons Johannes 1 vers 14. Jesus se dood, alhoewel vrywillig, was deel van 'n plan om die dood te onderwerp, om daaruit oorwinnend te voorskyn te kom. Enigiemand kan sy lewe aflê, as dit bloot die beëindiging van 'n liggaamlike bestaan sou beteken. Maar slegs die Seun van die Vader kon die dood finaal oorwin, en as oorwinnaar opstaan en vir ewig lewe. 'N goeie herder sal sy lewe waag om die skape te beskerm. Dis egter anders as om die lewe af te lê. Jesus sê, die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Terwyl 'n goeie herder nie veld toe gaan met die doel om te sterf nie, sal Jesus presies dit doen in gehoorsaamheid aan die Vader. Die feit dat die herder sy lewe af lê, kry nog meer betekenis as ons 1 Johannes 3 vers 16 lees. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Lees gerus verder wat Johannes bedoel met lewe af lê in 1 Johannes 3 vanaf vers 17 en verder.